Welkom by Ekerk Lewendig, die podcast. Ekerk is 'n aanlyn geloofsfamilie waar ons saam na Jesus soek deur sy woord en dan sy hart uitleef na ander. Mag jy deur vandag se boodskap Jesus op 'n vars en nuwe manier ontdek. Geniet die boodskap. Liewe Here, gee dat die woord soos brood sal wees, brood uit die hemel. Maak ons honger daarmee stil en Here, wys vir ons die regte pad vandag deur die skrif aan. In Jesus se naam. Amen. Ek wil saam met jou stil staan by 3 bedrywe, as ek mag. Heel eerste, 'n noodlottige middagslaapie. Tweedens, speaking truth to power. En derdens, so lyk regte berou. Kom ons begin by 'n noodlottige middagslaapie. Dalk het jy agtergekom, die teks is 2 Samuel 11. Ek lees saam met jou 2 Samuel 11 vanaf vers 1. In die lente, in die tyd dat konings gewoonlik optrek om oorlog te maak, het Dawid op 'n keer vir Joab en sy soldate en die hele Israel uitgestuur. Hulle het die Ammoniete verslaan en Rabba beleer, maar Dawid het in Jerusalem agtergebly. Eendag het hy na sy middagslaapie opgestaan en op die dak van die paleis gaan rondstap. Van die dak af het hy 'n vrou sien bad. Sy was 'n mooi vrou. Dawid het oor haar laat navraag doen en iemand het gesê dit is Batseba, die dogter van Eliam, die vrou van Uria die Hetiet. Dawid het toe sy amptenare gestuur en haar laat haal. Dit was nadat sy haar reinigingsbad geneem het. Sy het na hom toe gekom en hy het by haar geslaap. Dawid is terug na sy huis toe. Daarna is sy terug na die huis toe, Die vrou het swanger geword en vir Dawid laat weet ek is swanger. Dawid het op sy beurt 'n boodskap na Joab gestuur. Stuur vir Uria die Hetiet hiernatoe. Joab het hom na Dawid toe gestuur. Uria het by hom gekom en Dawid het hom gevra hoe gaan dit met Joab en die leer en hoe vorder die oorlog. Hierna het Dawid vir Uria gesê, gaan nou maar huis toe en rus 'n bietjie. Toe Uria uit die paleis gaan, het die koning ook 'n geskenk aan hom agter hom aangestuur. Maar Uria wou nie huis toe gaan nie en het by die paleis deur gaan slaap, saam met die slawe van die koning en wat daarop volg. 'n noodlottige middagslaapie. Soldate maak oorlog, Dawid slaap in die paleis, lekker middagslaapie, terwyl die ouens in die veld is. En dan loop hy op die daktuin rond in Jerusalem, daar op sy paleis, en dan soos wat hy oor die dakke van Jerusalem uitkyk, sien hy die buurvrou bad. Dit was die gebruik in baie Joodse huise om 'n reinigingsbad op die dak te hê, en dit was baie warm, baie keer het mense laatmiddag of vroegoggend op hulle huise dak gesit, om 'n bietjie van die koelte van die dag, of die laatmiddag te beleef. En nou gebeur daar 'n tragiese ding. Dawid hou aan kyk, plek sit hy wegkyk, hou hy aan kyk, en 'n kyk word 'n daad. Hy stuur die paleispersoneel om die buurvrou te laat haal, en hy nooi haar nie vir high tea oor paleis toe nie, is nie 'n koppie tee wat hulle drink nie, dis 'n sondige ding wat gebeur, hy slaap by haar, en so loop een ding tot 'n ander, en voordat Dawid weet, is Batseba swanger, sy verwag sy kind, 'n noodlottige middagslaapie. Jy sien, daar's een van 2 dinge, sê ek altyd vir myself, wat jy op sonde kan gooi. Albei werk, gif en water. Jy moet kyk, albei werk. As jy gif op sonde gooi, is dit weg, die versoeking. As jy water daarop gooi, groei dit dat dit bars. En dis wat met Dawid gebeur. Hy moes weggekyk het, hy het aangehou kyk, en in een oomblik, jy sien sonde, kom nie soos ek altyd sê, 'n 10 ton lorry in jou lewe ingejaag nie. Jy kan nie sê, ek het nie geweet hoe dit my oorgekom het nie. Jy het altyd 'n keuse. Paulus sê dit eeue later vir die Korintiërs. Jy het altyd 'n keuse. God gee altyd uitkoms. Hy is altyd daar. Ek herinner my aan Martin Luther wat by geleentheid gesê het, jy kan nie keer dat 'n mossie oor jou kop vlieg nie, maar jy kan keer dat dit in jou hare nes maak. Dis 'n baie goeie uitdrukking. En dieselfde met sonde. Jy is altyd deur die Here bemagtig om nee te sê. Dawid moes wegkyk. Dawid moes gesê het, dit is teen die grein van wat God vra. Ons kyk mekaar nie af nie, ons kyk mekaar nie uit nie, ons loer mekaar nie af nie, ons kyk weg. Hy het nie. En die probleem met sonde, die probleem wanneer dit eers nes gemaak het, raak dit soos 'n sneeubal.
En Dawid val dieper en dieper en dieper in die gemors in. Toe Dawid homself kry, is daar bloed op sy hande. Jy sien, Dawid het geweet, Uria se man is van sy spesmagte, van sy beste soldate. En toe laat hy Uria terugkom van die slagveld af, en hy dine and wine hom, soos die Engelse sou sê. Hy nooi hom vir 'n ete en gee vir hom geskenke, en laat hom huis toe gaan. Maar Uria het geweet, en mense het geweet, en hulle het gepraat. En Uria wou nie huis toe gaan nie. Hy het 'n skaam gekry, want die storie het geloop agter die hande. Almal het geweet. En toe stuur Dawid Uria terug slagveld toe. Jy kan dit maar gaan lees in 2 Samuel 11. En hy sê vir Joab, sy aanvoerder, sit hom in die voorste linie. Hy het geweet Uria sou sterf, en toe sterf hy. En so loop sonde. As jy val, en jy val vooroor, val jy al hoe dieper. Nee, ag, dit is nie so erg dat ek een keer 'n sonde afloer nie. Dit is nie so erg dat ek een keer iets verkeerd doen nie. Almal doen dit tog. So regverdig ons baie keer sonde. Jy weet, ek is maar net 'n mens. Hoe sê iemand nou die dag? Ek is maar net, verskoning, 'n mens. Ons doen mos almal sonde. Maar dis nie wat die Here van ons vra nie. Hy sê nie, jy het 'n verskoning nie. Hy sê, ek roep jou op om heilig te lewe. Dit is deel van die Christelike lewe, dit is deel van die Ou Testament, Levitikus. Dis 1 Tessalonisense 4, ons is geroep om heilig te lewe. Maar dis wat gebeur tydens 'n noodlottige middagslaapie. En dis wat gebeur as jy en ek met sonde speel, met versoeking speel, mak word, gewoond word. Eendag is dit nog erg, en dag 2 en dag 3 is dit al hoe makliker om ja te sê. Dis soos Jakobus 1 sê, as ek eers toegegee het, is soos 'n skoenlapper wat my al hoe dieper en dieper en dieper inwink. En voor ek my kan kry, is my hart hard soos klip, en is my gewete so buigbaar, en is ek maar eenvoudig net verskonend. Oppas vir noodlottige middagslapies, oppas om ligweg met sonde om te gaan. Dit is bedryf nommer 1, 2 Samuel 11. Bedryf nommer 2, speak truth to power. Hoe word sonde reggestel? Hoe word dit hanteer? Een ding wat ek baie keer agtergekom het in die kerk, is dat mense baie opinies oor ander mense het, maar min kere die moed het om met mense te gaan praat. Ek herinner my aan 'n naamlose persoon wat ek nie eers ken nie, wat op 'n dag by 'n kerk my kom aanvat het en vertel het, hoekom preek ons nie meer oor kleredrag nie, want deesdae trek mense mos net aan soos hulle wil, hulle het nie meer respek vir die Here nie. En ek onthou ek het vir die persoon gevra, sal dit jou plaas iemand met 'n kortbroek in die kerk sit? Ja, sê hy. En net daar het ek hom stil gemaak en gesê, ek weet, vanoggend was daar iemand in die diens met 'n kortbroek, stap saam met my, dan sê jy nou vir hom wat jy vir my gesê het. Nee, hy kan dit nie doen nie. Ek sê, maar jy kan skinder, jy kan oor sulke mense praat, maar ek sal saam toe na die persoon toe stap, dan sê jy dit vir hulle, maar dit kan hulle nie doen nie. Ons het baie te sê oor sonde. Die kerk preek nie meer oor dit en dat nie, hoor ek gedurig. Die kerk staan nie meer op vir dit en dat nie. Ek onthou 'n Amerikaanse predikant wat verlede jaar iewers gesê het, toe 'n ou ook vir hom sê, jy weet, die kerk staan nie meer op nie, dan sit gewoonlik die gay gesprek of seksuele sondes, en die pastoor vra vir hom, sê vir my, watter sonde sukkel jy mee? Dan preek ek volgende Sondag daaroor. Nee, dan is dit nie meer snaaks nie. Hoe spreek jy magtige mense aan wat in sonde lewe? Ek het al baie kere gehoor, sê mense vir my, hulle baas doen dit of dat. Hoe spreek jy wêreldleiers aan in die afgelope tyd? As Benjamin Netanyahu Christus met Genghis Khan vergelyk, van dieselfde asem noem, wat die grootste massamoordenaar ooit in die wêreldgeskiedenis is, party mense reken hy tussen 11 en 40 miljoen mense doodgemaak, en Netanyahu vergelyk hom, of as Donald Trump Allah prys en hy vloek in die afgelope week, en ek waag dit om iets te sê, almal sal Cyril Ramaphosa aanvat, maar lyk vir my die ander ouens is onaantastbaar. Dan hoor ek ons praat politiek, maar hier is die koning besig om te sondig. Wat dan? Hoe spreek ons hulle aan? Wel, how to speak truth to power. Hoe spreek jy iemand in jou gemeente aan wat droog maak?
Hoe spreek jy geestelike leiers aan? Hoe spreek jy politici aan? Hoe laat ons toe dat ons self aangespreek word? Want ons moet. Ons kan nie wegkruip agter die feit, hy is 'n president, of hoe het iemand vir my in die week sê, nou praat jy politiek. Dit het in politiek niks te doen nie. Hoe spreek ons truth to power? Hoor net 'n bietjie God stuur van Nathan. En baie mense sê vir my, hulle is te bang. Hulle is te bang. Wel, jy het nie 'n keuse nie. Dit is Bonhoeffer wat gesê het, dis omdat almal stil gebly het, dat goddeloosheid getriomfeer het. Ons leef in 'n wêreld wat jy maar nou en dan moet praat en dat jy met mense moet praat. En toe stuur God vir Nathan na Dawid toe. Ek lees saam met jou 2 Samuel 12. Daarna die Here vir Nathan na Dawid toe gestuur. Nathan het by hom gekom en gesê, daar was 2 mans in dieselfde plek. Die een was ryk, die ander een arm. Die ryke het groot troppe kleinvee en beeste gehad. Behalwe een ou ooilammetjie, die arme man niks besit nie. Hy het haar aan die lewe gehou en sy het saam met sy kinders groot geword. Sy het van sy krummeltjies geëet, uit sy beker gedrink en op sy skoot geslaap. Sy was vir hom soos sy eie dogter. Daar het toe 'n besoeker by die ryk man gekom en hy kon dit nie oor sy hart kry om van sy klein vee of sy beeste te vat om vir die reisiger te slag nie. Toe vat hy die ooilam van die arme man en slag hom vir sy gas. Dawid het hom bloedig vererg oor hierdie man en vir Nathan gesê, so seker as die Here leef, man wat dit oor sy hart kon kry om so iets te doen, moet doodgemaak word en hy moet 4voudig vir die ooilam vergoed. Jy is die man, sê Nathan vir Dawid. En dan maak hy God se woord na hom bekend. Koning Dawid, dis jy. I'm speaking truth to power. En dis 'n risiko. Enige iemand wat al iemand aangevat het, jy sal weet. Ek weet hoe iemand my vertel het, sy het met haar baas gaan praat en haar werk verloor. Ek weet, ek is al uitgeskop by plekke omdat ek dit gewaag het om die waarheid te praat. Ek weet, Johannes die Doper se kop is afgekap. Ek weet van 'n ander profeet met die naam Uria in Jeremia 26. Hy het dit gewaag om koning Jojakim aan te spreek. Jy moet maar gaan lees in Jeremia 26. Hy het gevlug vir sy lewe en toe die spesmagte van die Israeliese koning hom in Egipte gaan uithaal en hom vermoor. Johannes die Doper het sy kop verloor. Maak nie 'n fout nie, Jesus is ook gekruisig omdat hy 'n oordeel uitgespreek het oor die godsdienstige leiers, omdat hy 'n gelykenis oor hulle vertel het dat hulle die arbeiders is in die wingerd wat die oudste seun gaan doodmaak en dit het waar geword. Dis 'n risiko om die waarheid te praat. Maar God het nie gevra ons moet eers dink wat se risiko nie. As die Here jou stuur, dan moet jy gaan. Maar Nathan is wys, hy vertel 'n gelykenis aan koning Dawid. En hy vertel van hierdie ryk man en hierdie arme man en hierdie ryk man wat die arme man se goed vat. En nou sê Nathan vir hom, jy's die man, koning, jy is die man. Ons kort 'n wêreld where we have to speak truth to power, waar ons die waarheid aan mag moet bekend maak. Ja, ek weet, ons moet dit vir Ramaphosa ook sê, en ons moet dit vir Trump ook sê, en ons moet dit vir almal ook sê, en ons moet dit vir onsself ook sê, en ons moet die moed hê om vir mense wat ons ken te gaan sê. Kan nie net oor hulle praat nie. Wat help dit ons sê almal, kyk net hoe gaan dit in die wêreld, en kyk net hoe korrup is dit. En kom ons onttrek ons aan die wêreld. God wil hê ons moet in die gemors van hierdie wêreld, in the messiness, as ek die Engelse woord gebruik, moet ons profetiese stemme hê. Profesie is so dikwels afgewater tot mooi toekomsvoorspellings. As ek hoor wat mense deesdae as profesie verstaan, dan is dit eintlik om hulle idee van the good life te kry. Die Bybelse profeet het die moed om in mense se wêreld in te stap en sê, so sê die Here, wat julle doen is verkeerd. Al gaan dit die profeet sy lewe kos, al gaan dit sy gewildheid kos, al gaan dit kos dat hy nie meer welkom is op sekere plekke nie. Ek sê altyd, my definisie van 'n moderne profeet is, jy word nie 2 keer vir ete genooi deur dieselfde mense nie, want die ete gaan ongemaklik wees. Profete profeteer nie sweet nothings nie. As profete sê, hoor die woord van die Here, dan moet jy die risiko loop, dat God waarheid gaan bring in sonde, dat hy sonde gaan ontmasker, dat hy lig in donker gaan laat skyn. En dan is dit op by die hoorder, wat hy of sy daarmee gaan doen. God dank, daar's 'n derde bedryf. God dank, Nathan het nie sy kop verloor nie. Nathan is nie doodgemaak nie.
Meeste profete in die Ou Testament, of baie van die profete het hulle lewens verloor, as hulle die konings aangevat het. En die konings was korrup, Israel was korrup, maar Dawid het geluister. Ek hoor Dawid sê in 2 Samuel 12 vers 13 vir Nathan, ek het gesondig teen die Here. Hoe kosbaar as mense in een oomblik God hoor. Hoe kosbaar as mense nie nog 'n keer hulle sondes toesmeer nie. Ek onthou my geleenthede dat ek al, toe ek nog 'n voltydse leraar was, uit huise weggejaag is, as ek vir mense gesê het wat die feite is uit God se woord. Ek onthou hoe ek op 'n aand deur 'n man weggejaag is in die stof. Ek het letterlik in een oomblik gryp ek my sakdoek en ek het die stof van my voete afgeskit. En hy vra, wat doen ek? Ek sê, hierdie huis sal nooit weer God se woord hoor nie, want jy het dit gehoor. En ek sê, maar weet jy wat? Jy sal eendag voor God se troon staan. En ek weet, dit is redelik radikaal. Ek doen dit nie as 'n reël nie. Maar ek het gevoel, ek moes dit daai aand doen. En toe het hy my teruggeroep, met trane in sy oë. En ek het vir hom gesê, meneer, jy moet nie jammer wees, omdat jy vir Stefan weggestuur het nie. Jy moet jammer wees, omdat jy God se woord gemis het. Dan sal ek met jou gesels. En dis wat Dawid gedoen het. En daarom skryf Dawid nou Psalm 51. Vir die koorleier, 'n psalm van Dawid, na aanleiding daarvan dat die profeet Nathan na hom toe gekom het oor sy oorspel met Batseba. Dawid breek voor God. Hy val neer voor God. Hy val nou reg. Hy het vroeër in sy sondes dieper geval. Nou val hy in God se arms. Wees my genadig, o God, in die troue liefde. Wis my oortredings uit in die groot barmhartigheid. Was my skoon van my skuld, reinig my van my sondes. Dawid het nie meer verskonings nie. Is nie meer ja maar nie. Here, ek's maar net 'n mens nie. Here, ek staan nakend voor U. Here, dit is ek. Ek het geen verskoning meer nie, maar ek hardloop na U toe. Here, my hande is bevlek, maar ek hardloop na U toe. Wees my genadig. Dawid vra vir die Here in vers 12, skep vir my 'n rein hart, o God, vernuwe my gees en maak my standvastig. Laat my weer, moet tog nie van my, laat ek van U af wegdryf, en moet nie U Heilige Gees vir my af wegneem nie. Laat my weer die blydskap ervaar van iemand wat verlos is. Dan sal ek oortreders leer wat U van 'n mens verwag, dat die sondaars hulle tot U bekeer. Sjoe, hierdie gryp my in die hart. Dawid, kan ek die Engelse woorde aanhaal? David is honest to God. Ek het jare gelede so 'n boek gelees van 'n teoloog met hierdie titel, Honest to God. Nou, die ware eerlikheid voor God is as ek ophou om te sê dis hulle. As ek ophou om hulle foute te vind. As ek ophou om altyd te weet wat met die wêreld verkeerd is. En as ek ophou om verskonings te hê vir my eie gebrokenheid. Dis wanneer Nathan in my lewe opdaag en sê, jy is die man, jy is die persoon, en ek sê, Here, ek weet, ek wil nie meer verder vlug nie, ek wil nie meer verder hardloop nie, Here, want ek weet, geen donker is te donker vir U nie, geen wegvlug is ek vinnig genoeg om van U af weg te hardloop nie, guilty, ek is skuldig, en dan, maar Here, as ek breek, dan breek ek voor U. As ek bely, bely ek aan U. As ek my bekeer, bekeer ek my tot U. Hoor, dis Jeremia, wat het gesê het, wanneer ons bekeer, moet ons tot die Here bekeer. Baie mense is jammer. Meeste mense in die wêreld is net jammer. Hulle wil net beter mense word. Dis waaroor die wêreld gaan. Om in 'n hof te sê, ek is jammer, om berou te hê. Die Here vra meer as dit. Hy vra 1 miljoen maal meer. Hy vra, bekeer jou tot my. Verander jou lewe in my teenwoordigheid. Bedryf 1, wanneer jy jou noodlottige sondeslaapie het, of jou noodlottige sondepad. Bedryf 2, wanneer die waarheid na jou toe kom, en miskien is dit vandag hierdie boodskap, speaking truth to power, dat die Here sê, hou op met al die speletjies, en net eenvoudig breek voor hom en sê, in Christus, in die taal van die tollenaar van Lukas 18, slaan ek op my hart en sê, o Here, ontferm U oor my. En weet jy wat is die goeie nuus? Weet jy wat is die skitterende nuus? Dan neem God jou dadelik weer
in diens. God kan regtig nie bekostig om rooi kaarte uit te deel aan sy kerk nie. Hy wil nie. Hy wil nie hê ons moet heeltyd met 'n 10 minute 'n geel kaart langs die veld sit of met 'n bloedbesering uit spel uit wees nie. God wil my terugneem in spel. Ek is nooit so stikkend dat die Here my nie kan herstel nie. Ek is nooit so gebroke dat hy my nie kan fix nie. Ek is nooit so uitspel dat hy my weer terug kan sit in die spel nie. Dawid sê, ek wil nou vir sondaars gaan leer wat ek geleer het. Here, ek wil weer terugkom. Ek onthou baie mense wat al vir my op verskillende maniere gesê het, en dalk beleef jy dit ook, dat hulle so droog gemaak, die Here kan hulle sekerlik nie vergewe nie. Hy kan. Daar's niks wat jy of ek kan doen wat hom genoeg kan skok, dat hy sal ophou om vir ons lief te wees nie. Die grootste skok ooit wat die heelal deur is by die kruis. Daar het God gesien hoe diep mense se sonde is. Die kruis het God nie genoeg geskok om op te hou, om van mense te hou nie. God het ons lief. Hy stap na ons toe. Hy leer ons in 2 Samuel 11 en 12, dat hy ons gesig wil sien, nie ons rug nie. Dat hy ons hart wil aanraak. Daarom praat God die waarheid vandag met ons regheid. Dis nou nie meer ander mense nie, dis nou nie meer die wêreld nie, dis nou jy en ek voor die Here. En dis nou honest to God. En nou sê ek saam met Dawid, moet tog nie die gees vir my al wegdryf nie. Laat my weer die blydskap ervaar van iemand wat deur U verlos is. Laat my weer U met toewyding dien. Here, neem my weer in U diens. Maak my weer 'n getuie vir U. En die Here sê, jou gebed is verhoor. In Christus is jou sondes aan die kruis vasgekap. Jy is 'n nuwe mens. Jy is weer in my diens. Daarom, soos Dawid sê, 'n offer vra U nie, anders sou ek dit bring. Vers 19, die offer wat U wil hê, is vir ootmoediging, 'n hart vol ootmoed en berou sal U nooit gering skat nie, o Here. Hoor die woord van die Here, van bedryf 1 na bedryf 2 tot by bedryf 3. God sê, ek maak jou nuut. Hoor sy woord, hoor die evangelie in Christus se naam. Dankie Here, dat ek vandag met my hart in my hand voor U kan staan. Here, ek kan nie verder hardloop nie. U ken my van kop tot tone. Ek sit my lewe opnuut aan die voete neer. Maak my splinternuut, moet die Gees nie vir my wegneem nie. In Jesus se naam. Amen. Dankie dat jy vandag saam gekuier het by Ekerk Lewendig, die podcast. Want Jesus is lewendig en die Bybel gee lewe. En saam leer ons hoe om hierdie waarheid uit te leef na ander. Ons kuier volgende week weer saam. Ekerk, Jesus sigbaar, voelbaar, verstaanbaar.